Het is mijn voorrecht vanochtend om je volgende kunstenaar aan jou voor te stellen. Niemand anders als die prachtige Zaan Stapelberg de Lange. Baie welkom. Dank je, Rochelle. Het is so lekker om je hier te hebben. Het is verschrikkelijk lekker om hier te wees. Luister, die drastische verander van pikzwart lang haren, rooi lippe, na funky blonde haren. Hoe kom? Dit is een baie groot skok op baie mense se systeme. Ek het nie van my man gesê ek gaan dit doen nie. Oh, wow. Ik nou hy by die huis aankom. Ek het ook vergeet, ek was bezig in die kombuis, met my rug na hom toe, en hy kom in en ek het vergeet. En hy sê, ek kies toch hallo? Ek sê my nie, is ek nie. Hy is mal oor my hare. Nee, dit is baie mooi. Hoekom? Ach, ek weet nie, mes raak so, ek is seker, jy voel het ook in ons industrie, jy het sekere beeld, een persona, waar mense gewoond raak. O ja, sy is die een met die rooi lippe en die lang donker haar. Ja. En toe denk ek, maar weet jy wat, ek is nie die een met die lang lippe en die donker haar. Miskien is ek die een met die kort blonde haar en rooi lippe. Exactly. En miskien word my lippe paars, ek weet nie. Jy is nou al vir 3 jaar uit die kollig uit. Wat was die rede daarvoor? My man en my kinders. Ja. En my... En ons lewe en my gezondheid en ons welstand. Al die regte redes. Ek het besef dat ek besig was om al hoe meer en meer en meer te werk en ek kon nie verstaan hoekom nie. En ek dink ek het op 'n stadium besef en ek dink baie kunstenaars voel dit. Later definieer jy jouself aan die kunstenaar wat jy is en jy skyn nie die mens van die kunstenaar nie. Mens is een ding, maar jy is ook 'n eggenoot en 'n ma en net 'n zaan. En toe het ek in September 2015 ewe skielik besef, ek moet nou ophou. Anders gaan ons in die moeilikheid beland. En toe hou ek net op. En het was wonderlik. Jou aanhangers wil weet, sing jy nog? Ja, ek het nou weer begin sing. Wonderlik. Ek het nou weer begin sing. Dit is my verskrikkelijk lekker om saam met Artscape se audience development and education program. Wow. Doen wonderlike werk. Ek werk saam met hulle. Ek is betrokke by die iState Fits. Ja. En ek het ook weer begin optree. Maar ek het 'n besluit geneem, 'n baie bewuste, besliste besluit, dat ek nou weer net klassieke musiek sing. Ja. So geen ander genres meer nie. Ek keer terug na my wortels. En ek het by die boer 'n konsert gedoen, Still Dream. Wat ek dink ek eintlik vir die 3 jaar wat ek nie gesing het nie, aangewerk het. Zaan, jy is ook deesdae beskermingsvrou by die Magdalena Huis. Wat die hel is dit? Magdalena Huis is 'n wonderbaarlike plek wat wonderbaarlike dinge doen. Dis 'n beradingssentrum vir meisies wat met die vuis geslaan is deur die lewe. Wat van kleins af mishandel word en op die ou einde swanger word as gevolg van hulle omstandighede en dan kan hulle na ons toe kom. En daar word hierdie stikkende mense heel vroue. En hulle doen eenvoudige goed soos om vir die meisies lewensvaardighede te leer. Ons leer nou vir hulle op die oomblik om, wel, nie ek nie. Al wat ek kan doen is sing. Stoele te maak van binnenbande. Wow. En dan verf hulle dit mooi en hulle trek dit oor. En dan verkoop hulle dit. En so kan hulle ook geld verdien. Ja. Wanneer hulle, wie weet, weer huis toe gaan. Zaan, ek wil vir jou dankie sê. Dit was wonderlik om jou hier te heen. Dankie dat jy jou hart en siel met ons vanochtend gedeel het. So is makkelijk om het so met jou te doen.